Baie welkom by die getuienis. Ons kuier vandag lekker by Nadia. Sy het 'n getuienis waar sy uit 'n abusive relationship uitgekom het en sy wil graag julle inspireer met haar getuienis. Nadia, baie welkom. En baie dankie vir die geleentheid. Dis 'n groot plesier. Dit is vir my so lekker om met jou te kan gesels. Ek wil nou eers vir jou vra, die vraag wat alle tieners het. Hulle het hierdie beeldskone man wat hulle sien en hulle het die ideale persoon wat hulle beskryf as 'n tiener wie hulle man gaan wees. Vertel vir ons, wat was jou ideale man as 'n tiener gewees? So as tiener het ek 'n baie groot crush op Joos van Westhuizen gehad. Wat 'n vrou het nie. So, dit was in die dae van Joel en studentepret, toe die man met die donker hare en die groen oë my lewe ingestap het. Ja. Ons is aan mekaar voorgestel deur 'n gemeenskaplike vriendin op universiteit en hy was Joos se ewebeeld gewees. My man. So ek dink, die jonger weergawe van Nadia het dalk meer gefokus op looks as persoonlikheidstrekke, wat veroorsaak het dat ek die moontlike gevaartekens dan nou nie raak gesien het nie. Nou, as ek vir jou, as jy nou praat van gevaartekens, as jy nou vandag moet weet, wat jy, as jy van daai tyd moes geweet het, toe jy jonk was, wat jy vandag weet, wat se gevaartekens praat jy dan van? Omdat elkeen uniek is en hulle verskillende persoonlikhede het, ja. Is daar nie een spesifieke ding nie. Alhoewel, ek dink daar is 'n paar goed wat wel 'n rooi lig of 'n vlag vir jou moet laat flikker. Okay. Dit is soos 'n vurige persoonlikheid. Mm. Iemand wat sy optrede regverdig. Intimidasie, dreigemente, weet mense wat narcisties is, hulle speel altyd die slagoffer. En baie van hierdie goeders gaan gepaard met die gebruik van alkohol en dwelms. Ja. Leens is 'n algemene ding en selfs steel. Ja, ja. En jy was baie jonk en naïef. Ja. En 'n mens verwag nie dit van die persoon vir wie jy verlief op geraak het en wat jy jou hele lewe wou spandeer het nie, want dit is in 'n huwelik, as 'n mens in 'n huwelik intree, is daai persoon gewoonlik jou beste maat met wie jy alles kan deel. Maar in jou geval het die rooi ligte begin wys op 'n baie baie vroeë stadium in jou huwelik. En hoe het jy daai rooi lig raak gesien? So die eerste voorval was die aand van ons witbrood. Die tweede aand van ons witbrood het hy my begin slaan. Mm. En ek was so geskok geweest. Ek het nie geweet wat om te doen nie. Ja. En ek dink dit was, ek was absoluut, ek het nie geweet wat om te doen nie, want ek ken dit nie, ek kom nie uit sy huis uit nie. Natuurlik, ja. En dit het erger geword van daar af. Ok, ja, en jy is soos in so erg, dat jy geweet het, jy moet hier uitkom. Absoluut. Hoe het jou karakter verander, terwyl jy in daai abusive, as ek het nou so kan sê in Engels, daai abusive relationship, hoe het jou karakter verander? Waar ek 'n baie sterk persoonlikheid het en uitgesproke is, het 'n mens baie in jouself ingeklim. Jy weet, jy het jouself skaam gehou. Jy het getwyfel in jou eie vermoëns en wie jy is. Ja. En waartoe jy in staat is. Want as iemand die hele tyd vir jou sê, maar jy verdien om so behandel te word, en dis jou skuld dat jy so behandel word, dan begin jy dit later te glo. So mens verval in 'n baie donker diep gat van depressie, en waar jy jouself begin betwyfel. So dit het definitief 'n groot invloed op my karakter gehad. Absoluut. En hoe, en nadat jy uit hierdie, ons gaan nou gesels oor hoe jy uitgekom het uit die huwelik uit en wanneer het jy besluit genoeg is genoeg, maar voordat ons daar gaan, hoe het jy jou karakter teruggekry toe jy nou uiteindelik uit hierdie huwelik uitgetree het? Hoe bou 'n mens weer karakter wat iemand net so kom en verniel? Om een selfbeeld te bou van scratch is nie speletjies nie. Nee. Dis uithou en aanhou, maar dit is elke oomblik werd. En ek wil graag die vrouens daar buite wil ek empower om dat hulle kan wegbreek van dit wat hulle fisies en emosioneel seermaak. En ek wil hulle herinner, daar is 'n lewe aan die ander kant. Jy verdien beter en dit is nie jou skuld nie. Ja. En onthou altyd, I'm special. I'm unique, I'm me. Ja, dis waar. Ja, embrace that and be yourself. Wees lief vir jouself. Die Here het jou op 'n spesifieke manier gemaak, sodat jy jou magic in hierdie wêreld kan indra en met ander mense kan deel. Ja, ek wil net vir die kykers sê dat, jy weet, Nadia het deur 'n moeilike ding gegaan.
Sy het in die huwelik ingetree wat sy glad nie verwag het gaan abuse wees nie. En ons probeer glad nie enigszins sê dat elke huwelik wat abusive is moet eindig op 'n egskeiding nie. Ons probeer niemand beïndruk of beïnspireer om te skei nie. Want daar is 'n uitkoms. Wat Nadia vir, ek gaan nou weer met haar daaroor gesels, maar as 'n persoon nie erken dat hy 'n probleem het nie, en dit is nie noodwendig net 'n man nie, ek het al van baie, baie stories gehoor, waar die man gemartel word en seer kry deur sy vrou. Jy weet dat die vrou die marteler, die abuser is, en wat ek probeer sê is dat die Here kan so huwelik red, maar dan moet die persoon wat die probleem het, erken hulle het 'n fout, want dit is wanneer 'n huwelik gered kan word, want die Here is die enigste ene, wat daai persoon, wat 'n narcis, wat 'n persoon wat abusive is, wat vrouens slaan, wat manipuleer, wat daai persoon in so 'n boksie hou, dat hulle voel dat hulle is niks waard nie, daai persoon is, hy erken hy het 'n fout, en hy gaan vir berading, en hy gaan van bevryding, kan die Here 'n huwelik red. En in ongelukkige Nadia se geval, het dit nie so uitgewerk nie, want Nadia, jy sê, jy het vir hom gebid. Ja. Jy het vir hom ingetree, jy het uitgeroep na die Here toe, maar hierdie persoon met wie jy getroud was, het net heeltyd ontken. Ja. Hy het nie, hy wou nie, want hy het heeltyd jou die persoon gemaak wat verkeerd optree. Hy het nooit erken dat hy wil nooit erken het nie. Is dit nie so nie? Dis absoluut die waarheid. Ja. En baie keer, soos wat jy sê, kom hierdie huwelik waarin jy was, kom voor, mense kom nie agter dat daar 'n fout was nie. Niemand het dit eers erken nie. Want dit word op so 'n mooi manier toegewas, toegesmeer, dat die wêreld nie moet sien wat 'n tipe persoon dit is nie. Wat 'n tipe persoon daai is nie. En dan as jy nou uitroep, dan verstaan die mense nie, maar hoekom praat jy so, Nadia? Maar dit is ons nou nie hoe die persoon is nie, dis hoe hy voorkom nie. Maar daai tipe mense het net 'n baie goeie manier om dinge toe te maak. Absoluut. Dat die wêreld nie moet die werklikheid sien nie. En dan moet jy ongelukkig agter 'n masker wegkruip. Ja, en maak as jy hierdie persoon is wat jy nie werklik is nie. En dan moet jy besef, dan moet jy plan maak. En wanneer het jy besluit, genoeg is genoeg? Mishandeling kan verskeie forme aanneem in die konteks van 'n verhouding. Dit kan fisies, emosioneel, finansieel of seksueel van aard is. Ja. Die punt is, dit is absoluut onaanvaarbaar. Jou romantiese maat is die ene in die wêreld wat jy die meeste moet vertrou. Natuurlik. Dit is die persoon wat jy altyd met liefde en respek moet hanteer. En sodra daai liefde en respek verander in pyn en lyding, dan moet jy weet, dis tyd om te vertrek. Ja, absoluut. So dit is wanneer mense sê genoeg is genoeg. Die probleem is egter, dit is moeilik en gevaarlik om met 'n abusive relationship te kom. Okay. Omdat die persoon bereid is om jou seer te maak en omdat jy nou iets vir hom wegmaak, gaan jy hom kwaad maak. So dit is baie belangrik dat as jy sê iets wil doen, nommer 1, jy moet 'n plan hê. Ja. Jy moet die abuse erken, jy moet 'n plan hê om daar uit te kom. En jy moet 'n plan hê om aan te gaan met jou lewe. Ja. En ek is hier om vandag vir jou te sê, dit is okay om te gaan. Jy is powerful genoeg, jy is goed genoeg, en jy verdien nie om so behandel te word nie. Jy is nie alleen nie, en jy is nie een bloukol werd, soos in my geval nie. Absoluut. Nadia, as ek nou met jou, baie vrouens sit in hierdie, in so soortgelyke huwelik, waar hulle lewensmaat hulle baie seer maak, en dit is pyn en lyding, en of vrees, daai vrees wat opbou, is ek vanaand veilig, gaan ek weer vanaand geskop word, gaan ek weer vanaand geslaan word, baie van daai vrouens bly tog maar in so 'n huwelik, as gevolg van sekuriteit. Ja. Wat het jou gekeer, of wat het jou, hoekom het jy nie dadelik hulp gesoek, nadat die eerste keer dat jou ex-man jou gesond het nie? Hoekom het jy gebly en so lank uitgehou? Dit was vir my 'n geloofskwessie gewees. Ek het baie skuldig gevoel, want ek het gevoel ek het 'n belofte vir die Here afgelê. Ja. Is nie 'n belofte aan enige iemand nie. En ek het baie geworstel daarmee. Natuurlijk. Om vrede te maak met die feit, dat
alhoewel ek ons probeer het, hierdie huwelik gaan nie werk nie. So dit is my hoofvrede, hoekom ek gebly het. En die mens probeer veg ook toch maar vir jou, vir jou lewensmaat, met die hoop dat hierdie persoon gaan dalk verander, om bietjie vas te hou in daai hoop, want jy het vir my so, jou betekenis van jou naam is so mooi. Sê vir ons, wat is jou betekenis van jou naam? My naam beteken hoop, dit beteken ek moet altyd die lig in die einde van die donker tunnel sien. Ja. Ek kan nie bekostig om hoop te verloor nie, want ek moet, I must live up to my name. Absoluut, en dis hoekom jy vasgehou het, want jy het hoop gehad, dat hierdie persoon dalk kan verander, deur vir hom te bid, en om te ondersteun, maar toch was hy hardkoppig. Ja. En dit laat my so dink aan die skrif, waar die Here sê, ons veg nie teen vlees en bloed nie, maar ons veg teen die bose mag, en dit wat in jou ex was, is absoluut nie van die Here af gewees nie, want die Here sê ook, in Jeremia 29 vers 11, for I know the plans I have for you, says the Lord, plans for peace and for well-being, and not for disaster. Ja. Weet, het is so duidelijk, dat dit wat in julle huwelik gebeur het, was glad nie die plan van die Here gewees nie, want hy het een man en vrou by mekaar gesit, om mekaar te vul, om mekaar op te bou, en dit wat in jou huwelik was, was ongelukkig nie. Dit was die teenoorgestelde. Dit was die teenoorgestelde gewees, en dit was nie die plan van die Here gewees nie. En ongelukkig, as gevolg van sy hardkoppigheid, kon hy nie verander het nie. En dit is nie dat ek hom sleg maak nie, maar daar is 'n bose gees, waarteen jy geveg het, en hierdie bose gees was net sterk gewees. En Nadia, as ek vir jou kan vra, hoe, jy praat van, mense moet versigtig wees, jy moet veilig uit so huwelik uitree. Vertel vir ons, vrouens wat dalk alles probeer het, berading voorgegaan het, en op daai punt is wat besef, maar hierdie huwelik gaan nie verander nie, en nie dat ons enig iemand inspireer om te skyn nie, maar dat as jy nou weet, jy is op hierdie punt, dit kan jou lewe kos, ek meen, wanneer jy begin gedreig word, jy gaan doodgemaak word, dan moet jy besef, okay, hier moet nou plan gemaak word. Ja. Hoe kom iemand so veilig uit so huwelik uit? Sonder om seer te kry, natuurlijk. Die eerste stap is om te herken, jy word mishandel. Ja. Okay. En die mens moet ophou om verskonings te maak vir daardie persoon se gedrag. Dis tyd om het te noem wat het is, dis mishandeling. Jy moet het besef. Het sy dit fisies, emotioneel is, waar dreigemente is, hulle jou intimideer, of 'n kontrolfreak is, financieel, wat hulle daarop aandring om beheer van jou bank sake te wees, jou toegang weier tot jou enige bankrekeninge, jou werksure beperk, of selfs seksueel, waar dit op jou afgedwing word, onveilig is, of wat dit jou, jy weet, jou lewe bedreig, of so aan. Jy moet weet, dit is mishandeling. En sodra jy een van hierdie karakter trek of een van hierdie goeders erken, dan moet jy weet, dit is mishandeling, jy besef, jy word mishandeling, en jy besef, dit is nou tyd om iets daaraan te doen. Okay. En om hulp te kry? Ja, verseker. Stap 2, of een van die ding wat ek voel, jy moet besef, dit is nie jou skuld nie. Jy verdien nie om so behandel te word nie, jy het niks gedoen om so behandel te word nie, en dit gaan ook nie verander nie. So, moet nooit voel, dit is jou skuld nie, want niemand verdien om so behandel te word nie. Natuurlijk nie. So. Ja. Nog 'n belangrike ding is, dokumenteer alles. Okay. Want vooral as jy nodig het om beskerming te kry, dan kan jy jou evidence, kan jy wys. Okay. En dit kan iets so eenvoudig wees, as 'n joernaal inskrywing, wat die voorvalle beskryf en dateer. Klank- en video-opnames is natuurlijk baie goeie konkrete bewyse. Foto's van kneusplekke, snyplekke of enige fysiese manifestasie wat jy kan sien, neem foto's daarvan. Ook as jy 'n dokter moes gaan besoek, hou daai verslag, want al hierdie goeders dien as bewyse dat jy wel jy weet, abuse word. En is baie belangrik, en bere dit op 'n baie veilige plek, waar het buiten hierdie persoon se bereik is. Iets wat nog belangrik is, is pak 'n noodsak. Okay. As jy in 'n verhouding met 'n abusive persoon wees, moet jy op enige gegewe oomblik reg wees om te kan vertrek. Okay. So, en deur 'n noodsak te pak, maak dit net baie makliker, dat jy niks vergeet, as jy skielik moet
pad gee nie. Ja, wanneer jou lewe in so gevaar is, dat jy weet, jy kan net gryp en gaan. Absoluut. Ja, en dis goed as jy jou ID of afskrif van jou ID, medikasie, jou werks, ondervinding, jy weet, al die goeikies, een CV, jy moet so goed as moontlik jouself voorberei vir so iets. En sit dit alles in een sak, dat as iets gebeur, jy sak kan vat en jy weet, alles is daarin. Nog iets is, sit geld op sy. Moet nie jouself kwetsbaar laat nie. Jy moet financieel voorberei om jou verhouding met die abuser te beëindig. Okay. So dit is ook regtig belangrik. Rule of the thumb is, hulle sê met ongeveer vir 'n maand jou uitgawes kan dek. So maak seker jy het jou finansiële voorbereiding gedoen. Dis ook te sê, as hulle toegang het tot hulle bankrekening. Dit is so, ja. Dan sê een mens net soos jy sê, maak afspraak met jou baas, wat jou salaris betaal, en om een sekere deel weg te sit in een ander rekening, of selfs by hulle, in hulle rekening net een kant hou. En, maar dit is soos jy sê, as die persoon nie, jy weet, alles van jou weet, en even jou salaris, so daar is, dit kan ook maar eindelijk maak of breek. Dit kan, maar ek meen, as jy rarig daar moet uitkom, dan moet jy daar uitkom en dan moet die mens met jou beplanning, moet jy baie sorgvuldig doen rondom dit. Stel jou vrienden en familie in kennis, want ondersteuningsstruktuur is baie belangrik. Natuurlijk. Dit is die mense op wie jy gaan staat maak om jou te help en te ondersteun. Hulle is die mense wat jy emosioneel gaan dra. So dit is belangrik om kontak te hou met al die mense in jou lewe. Dan is jy verseker dat as daar iets gebeur, jy het iemand om naartoe te gaan. Jy het iemand wat omgee vir jou. Jy het 'n plek wat veilig is vir verblyf. Jy het iemand wat bietjie na jou kan kyk en vir jou sal omgee. Natuurlik. Ja. En dit is so belangrik. Dit is. Om te weet dat as ek hier uitgaan, ek hoef nie te bekommer oor sekuriteit nie. Ek hoef nie te bekommer ek gaan alleen wees nie. Ek het 'n ondersteuningsgroep. Daar is mense wat vir my omgee. En dit is wat belangrik is dat die mense dit moet besef, dat daar is mense wat omgee en wat sal uitkyk vir jou en jou sal kan inbring wanneer die nood kom, wanneer jy moet uitdree. En ek dink nog 'n ding, wat baie van die abusers doen is, hulle sny jou heeltemal af van jou ondersteuningsgroep. So hulle isoleer jou. En op die einde dan jy alleen. So moet nie in die trap nie, maak seker, jy hou jou kontakte met jou mense en jou ondersteuningsstruktuur, communikeer met hulle en dat hulle weet, jy weet, as daar iets is wat gebeur, dat hulle dadelik kan reageer en jou uit 'n gevaarlike situasie uit kan verwyder. Absoluut. Dan die ander ding is, die enigste manier om rarig uit 'n abusive relationship te kom, is om die abuser te los, jy weet. So, en heel te mal contact te vermaai. Ja, absoluut. Snij heel te mal af. So, en ek weet, het is moeilik, en dit kan gevaarlik ook wees, so stel jou veiligheid eerste, maar verlaat, verbreek jou bande, en bou aan 'n nuwe toekoms. You are powerful enough, you are more than enough, jy verdien beter, en jy kan dit doen. Ja. Jy het heel te mal afgesny van die abuser wat jou verniel het as mens. Ja. Maar jy het nie gaan lê nie. Want toe jy daar uitgetree het, het jy besef dat net die Here gaan jou deurdra. Wat het die Here vir jou gedoen in daai tyd wat jy uitgetree het en gesê, Here, maar ek kan nie hierdie ding alleen doen nie. Ek het U nodig om my te help. Wil jy dit met ons deel? Ja, gaan graag vir julle 'n stukkie lees daaroor. In moeilike situasies leer jy baie van jouself en ook hoe afhanklik jy van God is. Daar dra gebed jou deur. Ek glo, agter elke moeilike situasie is 'n les of 'n blessing wat jy 'n sterker mens gaan maak. Of God wil jy gebruik op 'n sekere manier vir 'n spesifieke taak. Ek sluit af met die gedagte van Spreuke 16 vers 9. 'n Mens beplan sy koers, maar die Here bepaal sy bestemming. Die Here sal jou rig en lei, en jy sal al jou hindernisse oorkom. Elke worsteling is 'n geleentheid om na hom toe te draai, sodat hy jou na 'n plek van geloof kan bring, waar jy ten volle kan begryp dat jou lewe volkome in sy hande is. Absoluut. Ons kan nie sonder die Here nie. En iets het jou inspireer. Iets het jou inspireer en vandag hou jy nog vas aan daai inspirasie. Vertel vir ons van daai inspirasie. So, ek was in 'n Land Rover Defender toe my man van ongeveer 4 jaar my vir die hoeveelste keer beet kry. En soos die bloed by my neus
uitgeloop het en toe my wange af. Die gebeure van die afgelopen 4 jaar soos 'n fliek voorbij my geflits. Okay. Die kere wat jy geskop is, geslaan is, het, wat ek bewusteloos gewurg is, jou neus vir die hoeveelste keer breek, jou tande chip, elke keer wat jy wonder, gaan ek weer kan opstaan, gaan ek nie deurkom, die pijn, die eensaamheid, en te danke aan die bekende slagspreek van die Defenders, wat sê, one life live it, het ek besef, ek het net een lewe. En as ek nie uit hierdie huwelik gaan kom, nie gaan ek nie lewe nie. En genoeg was genoeg. Ja. Ek het daar, dis word geëindig het, ek het van vooraf begin, behalwe ek het die Land Rover gehou, hy is nog steeds hier buiten, so die Land Rover het vir my my happy place geworden, dit is my safe place, en die belangrikste is, dit is myne, so. Ja, ja, jy weet, en daar hou jy vas aan, want dit is jou inspiratie vandag, wat jy sê, Here, dankie, ek het dit oorkom, en daar Defender het jou gehelp of jou te wijs, maar jy is sterker. Ja, jy weet, absoluut. En Jesus is in jou, en dit wat in my is, is sterker as dit wat in die wereld is. En kyk, en hy kom baie handig te pas, so, ja, ja, ek is al met daar Defender baie goed is gedoen. Baie obstacles. Ja. Gerei. Nou Nadia, wat se inspirerende woord het jy vir die kykers vandag? Ek wil net graag met julle deel. Soos hy reeds genoem het, beteken my naam hoop. En hoop is die een ding waarin jy in die lewe kan vashou. Moet nooit hoop verloor nie. Selfs al lyk het hoe donker, daar is altyd hoop aan die einde van die tunnel. Kyk op, glo, bid en gaan voort na die toekoms toe. Absoluut, ach, baie dankie, ons waardeer dat jy jou getuienis gedeel het, en net om gevinnig af te sluit, ten spuite van dit wat in jou leven gebeur het, het jy gesê, Here, maar ek gaan my hele leven nou aanpak, ek het 4 jaar in my jong dae verloor, maar jy het dit nou opgemaak, deur uit te reik na ander mense toe, en so begin jy hierdie jaar in 2020 met die liefdadigheidsorganisatie. Ja. Vertel gou ons 'n bietjie daarvan. So, ek is die stichter van Charities Daughter Home SA, en dit het gekom deur my inskrywing aan Ster Status, ja. En dit het my die platform en die blootstelling gegee om by liefdadigheid betrokke te raak. Ek het 'n passie vir mense en om mense te help, vooral die wat weerloos is, soos kinders, ja. en vrouwens. Ja. En ons probeer om minder bevoorregte mense deur te help, deur middel van donasies. Okay. Ons is ongelooflik geseend met die gemeenskap, borge, vriende, familie en selfs vrywilligers wat ons help, ondersteun, alipad, en ons in staat stel om soveel mense te kan help. Ach, dit is fantastisch. En ons het net, dit het net begin boom, ja, bars, nee, uit sy nate uit. Nou, as mense wil betrokke raak by hierdie liefdadigheidsorganisatie van jou, hoe kan hulle met jou in kontak kom? Hulle is baie welkom om my op my e-posadres te kontak. Julle sal die details opsit. Ja. Of op Facebook is Charity Starts at Home, okay. SA, het 'n Facebook page, en jy kan daar gaan aansluit, en jy is welkom om dan vir my 'n private message te stuur, en in te skakel, vele hande, ligter werk. Absoluut. So ons waardeer allemaal wat wil bijdra en help. Ach, fantastisch. Nou, daar het julle dit. As julle wil deel raak van Nadia se liefdadigheidsorganisatie, is julle baie welkom om haar te kontak. En om uit te reik vir die wat minder bevoorregte is. En om lief te wees, want Jesus sê, dit begin alles by liefde. En dankie Nadia, dat jy liefde straal, en dat jy omgee vir die wat minder bevoorregte is. Ach, baie dankie, en dankie vir julle ook. Baie dankie julle dat julle deel was van hierdie getuienis. As julle daarvan gehou het, geef ons 'n thumbs up, en vir die wat nog nie gesubscribe het nie, kan daai knoppie druk om nie uit te mis op die volgende getuienis nie. As julle 'n getuienis het of selfs 'n gebedsversoek het, iemand wat vandag vasgevang is in 'n situasie waarin Nadia vasgevang is en julle het hulp nodig, asseblief kontak ons, stuur vir ons 'n e-pos. Kontak vir Nadia, absoluut. As julle hulp nodig het, as julle iemand nodig het om te kan praat, sy verstaan, sy weet wat dit is, en sy sal met julle kan help en julle kan raad gee. En ek gaan definitief niemand oordeel nie. Absoluut, absoluut. Sy is daar om julle te help. Asseblief kontak, moenie stil bly nie. En ons is daar om vir julle te ondersteun. Maar ons gaan julle groet tot die volgende keer. Shalom. Dan moet jy kyk vir die kamer. Ek en jy.
jy het ons een keuse gekryk, ons kan besluit wie ons dien, hoe ons die lewe wil sien. Niemand kan hier in jou pad kom staan, jy is jou eie baas, jy kan maar skree en raas. Wie wil iets sê oor jou lewe, oor wat jy mag denk en mag doen? Maar ek het geleer om my wil te buig voor die Heer, om in gehoorsaamheid sy voete te soen. En staan op vir hom. En staan op vir Jesus. Want hy het opgestaan vir my. Jy kan maar saam in die stroom gaan, jy kan die breie pad loop en so jou siel verkoop. Maar ek besluit, ek sal opstaan, ek gaan die duivel weerstaan en die